Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is hier in Johannes 11, ons kyk so 'n bietjie na Lazarus se opwekking uit die doodheid. Die verhaal van waar Jesus by Martha Maria opdaag en wat sê hy vir jou oor die lewe persoonlik. Kom ons kyk vers 25. Hy sê: Jesus het vir haar gesê: "Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterf hy ook. Elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterf nie." Glo jy dit? Maria of Martha. Nou wat hier gebeur, ek dink ons almal ken die storie, maar dis die groot uitdaging van die ewige lewe wat elkeen van ons challenge, nê. Glo jy in die ewige lewe? Glo jy dat al sterf jy fisies, jy 'n geestelike mens is, dat jy vir meer bedoel is, dat daar meer in hierdie wêreld is as net hierdie ronde planeet Aarde en die ratreis waarin ons vasgevang is? Dis die uitdaging. En glo jy dat die enigste opstanding is moontlik deur Jesus? Wat die opstanding en die lewe is. Hierdie is groot fondasie waarhede wat elke mens moet glo. En Jesus sê geloof is 'n geskenk, nê. So hoekom bid ons nie en sê Here, help my om dit te glo. Help my om elke dag te glo in ewigheid. Help my om elke dag te glo in die ewige lewe. Help my om te glo is die opstanding en die lewe en om dit dan vir ander te demonstreer. Hierdie is die kern van ons geloof. Jesus is die opstanding en die lewe. En as ek en jy dit glo, het ons die ewige lewe reeds nou. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, hoe nodig het ons om hierdie waarheid nie net in ons koppe te hoor en te herhaal nie, maar in ons harte te verstaan. U is die opstanding in die lewe en die een wat in u glo, al sterf jy fisies, leef jy vir ewig in die ewigheid. Here, dis die kern van wat ons glo. En mag ek bid dat ons dit ook so sal leef, dat ander mense in ons sal sien, ons glo die opstanding, ons glo in die ewige lewe, ons glo in Jesus. Dankie daarvoor, Here, dankie vir die hoop, hierdie lewe. Ons sal vir ewig saam met U wees. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.